Goeiedag. Hier is ons weer saam, tweede sessie. Dis lekker om saam met jou te kuier. Ek wil 'n vraag by jou los vandag. Is hierdie humor gepas? So ek gaan jou so 'n bietjie omkrap, maar dan weet ek mos jy gaan bybly nie. Die teks wat hiermee saamgaan, vrede vir julle sê Jesus weer vir hulle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook, kom uit Johannes 20 uit. En onthou, dit kom op 'n ander plek, ek stuur julle soos skape tussen wolwe in, wees dus versigtig soos die slawe en slange en opreg soos die duiwel, kom uit Matteus 10 uit. Na gister se gedagtes oor die lied uit die Afrika-bodem, Plea from Africa, het ek vandag 'n lied gebring uit die Noord-Amerikaanse kontinent. Maar enige storie wat vertel word sonder 'n bietjie drama, is mos val, dink jy nie ook so nie? Jy moet hom daarom inkleer nie. So kom saam met my en ek stel jou aan hierdie lied voor. Sê nou maar, jy sit gemaklik in 'n diep leunstoel. Jy kuier by goeie vriende en hulle het jou genooi om na 'n nuwe CD van 'n gospel kunstenaar te luister en jy kan nou uitsien na 'n sielsverheffende tyd. Jy het sommer by voorbaat jou skoene uitgetrek, die leunstoel agteroor gekantel en jy haal met toe oor diep asem in afwagting. Die eerste klanke klink op en die intro klink al half of jy kan dink watter kunstenaar dit gaan sing. Dit voel soos 'n skepping uit, wag, o, die atelier van Scott Wesley Brown. Hy het nog altyd baie van sy musiek gehou. Trouwens, heel onlangs is 'n lofprysing geleentheid saam met jou omgee groep nog afgesluit met die snit All Rise, waarin Scott Wesley Brown meesterlike situasie uitbeeld waarin hy voor die troon van God staan, saam met die engele wat allemaal oproep om op te staan en die Messias sy naam te loof. Teen die einde van die lied smelt Scott Wesley Brown sy melodie saam met die bekende kerkmelodie Heilig, heilig, heilig is die Here. Hoendervleis oor jou hele lyf. En nou terwyl jy sit, tref die eerste woorde van die lied waarvoor jy gekom het jou. Die sanger bely dat hy 'n baie getroue kerkganger is. Dat hy baie trane gestort het onder die prediking in hierdie kerk. Sy broek se sitvlak is blink gesit op die kerkbanke. Jare se getroue aanbidding en diens lê agter hom en hy het nog nooit iets ernstigs gevra nie. Daarom is hy nou gereed, geregtig om 'n ernstige versoek aan die Vader voor te lê. Hier kom dit. Please don't send me to Africa. Please don't send me to Africa. Die skok is amper te veel vir jou gemoed. Jy skiet die gemakstoel op en spits jou ore. Hier moet iets verkeerd wees. Dis tog 'n uitgesproke feit dat Scott Wesley Brown as 'n toegewyde, geordende leraar van die Baptiste Kerk ook self betrokke was in sending uitreike na meer as 50 lande. Hy was dikwels spreker tydens byeenkomste waar sending die hooftema was. Trouwens, dis op rekord dat hy selfs agter die uistergordyn gepreek het in die dae toe dit nog verbode was. In Augustus 1989 het hy opgetree in 'n musiekbyeenkoms waar meer as 15.000 Russe die evangelie gehoor het en ongeveer 2000 mense hulle openlik tot God gewend het in geloof. Ander berigte dui daarop dat hy persoonlik in Berlyn was toe die Berlynmuur afgebreek is en gelowiges openlik die Here geprys het dat sy koninkryk nuwe gestalte gaan kry in Duitsland. So half in 'n waas luister jy na die woorde soos die lied verder klink. Hy pleit om nie na Afrika gestuur te word nie, want hy is nie taze nie. Hy hou nie van leeuws, gorillas of slange nie. Nee. Hy beskik regtig nie oor die vermoëns om op die kontinent te dien nie. So nou maak hy 'n teenaanbod. Hy wil asseblief hier in die voorstedelike gebiede bly en sy middelklas lewenstyl handhaaf. Maar hy sal kompenseer. Hy sal kompenseer met ekstra geldinsameling. Trouwens, hy sal sy maandelikse tiende opskuif na 'n elfde toe. Hy sal tydens nagmaal al die kelkies was. Hy sal plekke aanwys vir mense in die kerk. Hy sal selfs op deur tot deur uitreike gaan. Genigtig. Hoe versoen 'n mens dit? Is dit nie onvanpas nie? Daar was nogal rubieste kritiek op hierdie lied. Nogal kwaai uit Afrika. Jy kan mos nie kies om die Here te dien en dan voorskriftelik wees oor waar God jou moet gebruik nie. Haal diep asem en skielik ontspan jy. Hierdie soort van kritiek op Scott Wesley Brown
hou nie rekening met sy ietwat averegse sin vir humor nie. Hierdie lied is eintlik fyn geformuleerde kritiek op sy landgenote se suburban lewenstyl. Voorstedelike beskutting is 'n gemaklike plek om vergaderings, seminare en gesprekke akademies te hou oor Jesus se opdrag, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Steeds in die Amerikaanse metafoor, Jesus se opdrag is juist nie van suburban karakter nie, maar van frontier, en ons ontsnap nie daarin nie. Jy weet dat daar 7 ek is uitsprake van Jesus is. Al 7 is op ons van toepassing. As ons hierdie opdrag van Jesus uitleef, dan roep dit ons beslis uit die gemakstoel van die voorstedelike gerief. Probeer ek jou laat skuldig voel? Hoe genaamd nie. Die Vader het niks teen besittings, welvaart of status nie, maar hy lei die wat baie ontvang het, om ook baie te gee. Paulus verwys nogal daaraan as hy in 2 Korinthe 8 gelowiges aanspoor om mededeelsaam te wees. Dit bring balans, sê hy, dit klink so, die een met baie het nie te veel gehad nie, en die een met bietjie nie te min nie. Is dit nie mooi nie? Hy kry dit nogal uit Exodus 16 uit. So ons neem geen aanstoot aan Scott Wesley Brown se lied, Please Don't Send Me to Africa nie. Ons is volbloed Afrikane, met 'n roeping. Of ons nou voorstedelik bly, of op 'n plaas, of ergens in een van die afgeleë gebiede in ons mooi land. Jy is geroep, soos Jesus sy disippels gestuur het, so stuur hy ook vir jou. Dis 'n vreugdevolle opdrag, kom ons dank hom daarvoor. Ewige Here, baie dankie dat U ons vertrou met hierdie onbeskryflike groot en wonderlike boodskap. U weet, Here, hoe dikwels ons tekortskiet. Maar dankie dat U ons elke keer te hulp snel deur die Heilige Gees en ons in staat stel om hierdie roeping op ons te neem. Ons is Afrikane. Ons is hier om te getuig. Gee ons U wysheid. In Jesus se naam. Amen. Geseënde dag vir jou.